Filippasse oude uit die Boksburg wereld, uit van bikes gehou en was 'n netjiese kerel. Hy moes altyd saam sy mama vir sy papa wag, as hy sy pryse sou ontvang vir al die jare in die polisie se mag. Alfreda was een meisie daar uit Waterkloof. Sy kon baie vinnig hardloop en het een blauw glas oog. Maar die mooiste van Alfreda was haar goeie hart. Sy was die girl vir wie jy altyd op 'n date na enige plek heen kon vat. Hulle is so bad en ends lock en wil en mooi girls. Forrest en sy Jenny is swembad vir ou Penny. Ons is Tiger en Earl Mornaystein en een bal. Die mooiste twee mense wat vir mekaar kan val is soos Robbie en een leeuw loop, peanut butter en stroop. Nou ou Philip het gaan swara op die tek in Pretoria en Alfreda was by Tux en toe al baie mooier. Hy het daar een aand gewaar toe hy gaan fliek het saam met Sarah. Het vir sy sissie gesê dit is die girl die week baie graag wil hee. En Alfreda het hy selle aan gedubbeltyk, toe sy sien hoe hierdie mooi jong donker kopman vir haar kyk. Sy het gevlei gevoel en sy was daar saam met Rahul. Sy het vir haar boetie gesê dit is die ou daai week baie graag wil hê. Hulle is so bad en ends lock en wil en mooi girls. Forrest en sy Jenny is swembad vir ou Penny. Ons is Tiger en Earl Mornaystein en een bal. Die mooiste twee mense wat vir mekaar kan val is soos Robbie en een leeuw loop, peanut butter en stroop. Wel, ou Philip en Alfreda bly nou al vier jare saam. Elke aand die om 6:30 kyk hulle Sewende Laan. En die kinders is al groot en heeltemal normaal. Hulsien Ben word elke dag na skool met die KLR 650 gehaal. So as jy ooit weer in die noorde van Pretoria kom, gaan soek vir hulle oppa by die wonderboom. Net daar langs die familie besigheid, daar woon hulle saam. Philip en Alfreda, Ben en Lisie en ou Steve die lukke van. Hulle is so bad en ends lock en wil en mooi girls. Forrest en sy Jenny is swembad vir ou Penny. Ons is Tiger en Earl Mornaystein en een bal. Die mooiste twee mense wat vir mekaar kan val is soos Robbie en een leeuw loop, peanut butter en stroop. Lock en wil en mooi girls. Forrest en sy Jenny is swembad vir ou Penny. Ons is Tiger en Earl Mornaystein en een bal. Die mooiste twee mense wat vir mekaar kon val is soos Robbie en een leeuw loop, peanut butter en stroop. Robbie en een leeuw loop, peanut butter en stroop. Philip en Alfreda loop soos peanut butter en stroop.